Welkom hier by instruksionele video oor die bestuur van byvoordele met behulp van betaalstaat sagteware. Ons sal jou deur die proses lei om hierdie voordele by te voeg of aan te pas en verseker dat belastingregulasies en maatskappybeleide nagekom word vir 'n naadlose betaalstaatervaring. Randvoordele is bykomende voordele soos motortoelaas en mediese fonds wat noodsaaklik is vir werknemersvergoeding. Behoorlike bestuur en betaalstaatprogrammatuur is noodsaaklik om te voldoen aan belastingwette en interne beleide wat beide werknemers en die organisasie bevoordeel. Om toegang tot 'n werknemer se salarisstrokie te verkry, meld aan by die betaalstelsel. Navigeer na die betaalstaatkieslys, kies salarisstrokie en kies die werknemer deur hul naam in te tik of uit die lys te kies. Dit is die eerste stap in die bestuur van byvoordele. Sodra aan die betaalstrokie, voeg 'n byvoordeel by deur op die byvoordele afdeling te klik. Kies die knoppie om 'n nuwe voordeel by te voeg, kies uit opsies soos maatskappymotor of mediese hulp en voer relevante besonderhede in voordat u stoor. Om 'n bestaande aan te pas byvoordeel, gaan na die byvoordele afdeling. Vind en klik op die voordeel om velde soos voordeelwaarde of belastingbehandeling te wysig. Stoor veranderinge om die werknemer se betaling akkuraat op te dateer. Wanneer bestuur van byvoordele, verseker belastingnakoming deur belasbare voordele korrek aan te dui. Verifieer belyning met maatskappybeleide oor voordeellimiete en bekyk die salarisstrokie om die impak op totale verdienste en aftrekkings te hersien. Deur hierdie gids te volg, kan jy bestuur byvoordele doeltreffend en verseker akkurate salarisrekords. Onthou, byvoordele kom met belastingverantwoordelikhede, dis hersien besonderhede noukeurig om voldoening aan wetlike en organisatoriese vereistes te handhaaf. Dankie dat jy gekyk het. Met hierdie vaardighede sal jy jou salarisverwerkingsvermoëns verbeter en beide maatskappy en werknemer tevredenheid verseker deur behoorlike voordeelbestuur en nakoming van die nodige regulasies.